Jy het gebid en gevra en hierdie is jou antwoord. Hierdie een ding ek nou vir jou gaan sê is die antwoord wat die Here vandag vir jou gee, en ek wil jou sê, as jy dit net kan glo, as jy dit vat van, gaan dinge gebeur. Radikale dinge gaan in jou lewe gebeur. Die onmoontlike wat sien en wat jy bedink het nie, gaan gebeur as jy hierdie een. 145 vers 19 sê, hy vervul die wens van die wat hom vrees. Hy hoor hulle hulpgeroep en los hulle uit. Hy vervul die wens van die wat hom vrees. Daai vrees beteken nie om bang te wees vir die Here nie. Daai vrees beteken ek sit 'n heilige ontzag. Ek glo dat die Here se plan is hoër as my planne. Ek sit die Here se beginsels, sy grondbeginsels, sy waarheid, sy sake, sy woord, sy gedagtes. Ek sit dit eerste in my lewe. Ek sit dit hoog. Ek het 'n heilige ontzag daarvoor. Dis wat dit beteken. En as jy vandag dit glo, as jy kan amen sê, as jy dit net kan vat, hoor wat sê die woord van die Here. Ek hoop jou gees kan dit hoor, jou ore kan dit hoor vandag. Hy vir die wens. Wat is jou wens? Wat is jou wens? Wat is jou droom? Wat is jou verlange? Wat is die saak wat die Here vasvat oor? Sê, ek sal jou wens. Ek hoop jy hoor vandag hierdie woord. Ek hoop jou gees tel dit op. Ek hoop jou binneste lewe om te sien dat die krag van die Here kom in lyn. Daar is 'n hoofweg, daar's 'n pad wat gemaak word vandag vir jou oorwinning. Die deurbraak is daar vandag vir jou. Waarom? Jy sit op die hoogste plek. Die hoogste plek in jou gedagtes, die hoogste plek in jou lewe. Jy sit hom eerste, en omdat jy hom eerste sit, koop jy in die plan van God in, en God sê, ek sal jou wens werklikheid maak in Jesus se naam. Amen en God bless.